Tieners en die Bybel, wat sê die Bybel, deel 75. Ek is professor Hans Redlinghuis van die eerste gemeente van Java Swaan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internasionaal. So jy belangstel in enige van die Bybelpakkette of boekpakkette, kontak pastorika per WhatsApp, sy is natuurlijk my vrou, 072-367-124. Of gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za. Baie welkom by ons weeklikse aktuele Tiener Reeks, wat sê die Bybel? Kan jy glo, alweer Vrydag. Hele week is verby. Maar weet jy wat, ons het elke oggend iets kosbaar geleer. Vir jy wat die woord wil hoor en gebruik, daar staat elke oggend iets om te leer. Halleluja. Bybelverwysing, so om ons kinders tieners in die woord te onderrig. Spreuke 29 vers 15 tot 23. Spreuke 29 15 tot 23. Vers 15 sê die roede en die straf bestrawinge gee wysheid. Jy sien, dit gaan nie net om die kind dood te slaan. Jy kan hom skud ook tot sy tande klap. Dit is bestrawing. Ek trek sommer die been. Alright. Die roede en die bestrawing gee wysheid. As dit op die regte manier gedoen word, as dit met liefde gedoen word, kan jy een met liefde pak gee natuurlik. Jy slaat hom nie in drif in een hart of aan nie. Jy gee die roede en die bestrawinge gee wysheid. Maar die seun wat aan homself oorgelaat word, die seun, en ek myself sê, die dogter, wat jy maar net sê, laat Gods water oor Gods akker loop, dis mos die Afrikaanse gesegde of spreekwoord. Hy sê, steek sy moeder in skande. Baie keer, baie min, wat koning Dawid die moeder noem, in sy skrywe, in sy spreke, maar hier is een van die geleenthede. Die roede en die bestrawing gee wysheid. Maar die seun wat aan homself oorgelaat word, steek sy moeder in die skande. Sy gaan skaam kry vir hom. Want hy gaan nie goed doen wat sy nie van hou nie. Hy gaan nie pelle hê wat sy nie van hou nie. Hulle gaan plekke toe gaan wat sy nie van hou nie. En by die ander vrouens gaan dit 'n skande wees. Hy sê, as die goddelose vermeerder die oortredinge, so met ander woorde, soos wat die sonde meer word, so word het makliker. So as ek een keer die kind gelos het, of die tiener gelos het, om dinge te doen, die tweede en die derde keer word al makliker om dit te doen. En net nou is dit nie meer van die sonde nie. As die goddelose vermeerder, hy sê, as die goddelose vermeerder die oortredinge, maar die regverdiges aanskou met welgevalle hulle, dis die oortreders, se ondergang. As jy regverdig wandel in die aangesig van Jahwe, en jy kyk om jou, dan kan jy sien hoe verval die oortreders, hulle bewerkstellig hulle eie ondergang. Jy kan dit sien. Partykeer as sekere tieners sekere dinge doen, dan kan julle vir hulle sê, dit gaan gebeur, dit gaan gebeur, dit gaan gebeur, dit gebeur. Hoe weet julle dit? Ons was self tieners gewees. Hoe maklik is dit? Ons was self tieners gewees. En ek het baie keer vir my kinders gesê, dan sê hulle, pa, hoe weet jy dit? Ek sê, wel, ek was jong gewees. Hoe weet pa dit? Ons het dit gebeur. Ons was daar gewees. Ons het probeer. Of denk jy is die enigste ou wat die goed nou vir die eerste keer uitgevind? Denk jy is Einstein wat vir die eerste keer die ding uitvind? Nee. Tug jou seun, dan sal hy jou rus gee en sy siel vreugde verskaf. Tug jou seun, dan sal hy jou rus gee en aan jou siel vreugde verskaf. Daai tug beteken maak hom reg groot. Maak hom met reëls en regulasies groot. Dis wat koning Salomo sê.
Jy kan hom nie net laat weghardloop nie. Wat is dit nie wat hy gesê het nie in vers 15? Die roede en die bestraffing gee wysheid, maar die seun wat homself oorgelaat word, steek sy moeder in skande. Daai ou wat jy daai kind wat jy net laat hardloop soos 'n wilde hond. Hy steek almal in die skande om hom. Jy kry skaam om te sê is my kind daar. Kry skaam. Nou sê koning Salomo, tug jou seun. Ek was jou dogter ook. En die tug is nie slaan nie. Dit is nie net slaan nie. Tug, as jy wil na slaan vir my, dan praat jy van die roede. Die tug vir my is die opvoeding. Wees ferm in jou opvoeding. Wees ferm in jou reëls en regulasies in jou huis. As jy gesê het, julle is 10 uur in die aand in die huis, en hulle kom 9:45 na aan, en hulle wil weer gaan, sê, sorry, hulle kan nie gaan nie. Julle is nie oud genoeg om tyd te lees nie. Nou lê ek en worry vir 1/4 uur, waar is julle? Of vir 1/2 uur, of vir 1 uur. Dis hoe ek was, toe ek 'n pa was. Toe my kinders tieners was, hulle wil uitgaan in die aand. Ek het die tyd gehad. Jy kom nie in wanneer dit jou behaag nie. Want ek gaan nie slaap voor my kind is in die huis is nie. Ek wil weet hulle is veilig terug. En nou kom hulle nie uit op hulle tyd nie. En môre het ek iets anders om te doen, want ek moet vroeg opstaan voor. Jy sien, wanneer jy 'n kind op, of 'n tiener op die manier tugtig, dan voed jy hom eintlik op. Om te leer, hulle kan nie die boundaries net skuif en skuif die grenslyne. Al verder skryf, onthou, toe ons begin het met die reeks, 75 weke terug, 75, ja, lesings terug, het ons gesê, dat die kinders leer van baie kleins af, om die grenslyne uit te skuif, vir hulle eie voordeel, hulle sal aanhou skuif tot jy sê, wow, genoeg is genoeg. En op een of ander stadium moet jy maar jou hakke in die grond steek en sê, wow, dit is nou genoeg. Ons gaan nou net hier stop. Hulle gaan op en afspring en geleide maak en alles. Dit is alright. Dit is hoe dit is. Maar ek sê, genoeg is genoeg. En as jy nou verder aangaan met dit en dit, dan gaan ek dit en dit vir jou doen. Vat ek sommer jou selfoontjie. Vat jou motorfiese sleutels. Jy gaan loop Bybel wees. En as jy gaan goed sien. En as jy sekere goed weggevat het, moet jy by dit hou. As jy gesê het, my pa het gesê, jy lieg nie vir 'n kind nie. As jy vir 'n kind gesê het, ek gaan vir jou sweets gee, moet jy vir hom sweets gee. En as jy vir hom gesê het, jy gaan hom pak gee, moet jy vir hom 'n pak gee. Alles te lieg vir jou kind. En die prediker sê, lieg nie vir jou kind nie. Hoekom? Want jy vir hom lieg, dan leer hy om te lieg. Tug jou seun dat hy jou sal rus gee en jou siel vreugde verskaf. Want deur die tugtiging wat jy inbring in jou huishouding in en in jou kind se lewe en in jou tiener se lewe, gaan hulle vir jou goeie goed doen wat hulle neprik, en dit sit jy as pa terug en sê, dis nie te bad nie. Dis te bad nie. Niklas is 45. Nelly is 41. Hulle kinders is nou al Damon het begin werk. Die ander twee Kaitlyn het klaar gemaak met skool. Sy het gematrikuleer ook en ek gebruik net maar die name so. Damon werk. Dorian maak matriek nou. Ons graad klaar. Dan kyk ou dan sê dis nie te sleg. Almal doen goed vir hulle self. Nou, en dis wat die skrif sê. Tugtig jou seun, dan sal jy jou rus gee en dit sal vreugde aan jou siel verskaf. Wie's die jou? Dis die pa en die ma. En die oupa en die ouma. As pa sit ek en ek kyk na Niklas en Nelly, ek sê, is nie te bad nie. As oupa en ouma kyk ek na die kleinkinders en ek sê, dis nie te bad nie. Nou, as ek sê, is nie te bad nie, dit kan nooit perfek wees nie. Want elke kind het maar 'n manier om te leer te stel. Soos elke mens.
Ek wil maar in enkelse terme sê, daar's maar flaws in elke een van ons hoor. Jy kan dink jy's superheilig, maar daar's maar 'n merkie op hom. Tugtig jou seun, dan sal hy jou rus gee en aan jou siel vreugde verskaf. Vers 18. As daar geen openbaring is nie. Nou skielik praat koning Salomo met die volk. Hy sê as daar geen openbaring is nie, word die volk bandeloos. Openbaring, die woord openbaring beteken hierso leer. Daar moet iets wees wat die volk leer. Iets wees wat vir die volk nuut is. Anders word die volk bandeloos. Maar hy wat die wette onderhou, dis die 613 wette van Moses. Gelukkig is hy. Ja, hy is gelukkig as hy kan 613 wette hou, want daar is niemand wat 613 wette kan hou nie. Dis hoekom Jaffa vir ons die twee koninklike wette gegee het. Hoor Israel, Jaffa jou Elohim is enige Elohim. Om lief hê met jou hele hart, jou siel en verstand en alles wat binne jou is. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself en Jaffa bo hom. Daar's geen ander gebooie. Dis die twee koninklike wette. Halleluja. Die woord laat 'n slaaf om nie waarsku. Met woorde laat 'n slaaf om nie waarsku nie. Want hy verstaan dit wel, maar hy steur hom daar nie aan nie. Jy sien, dis die natuur van ons party slawe. Nou, ons het nie meer slawe vandag nie. Want koning Salomo se tyd was 'n slaaf 'n rykdom. Die manne en die konings was erken by die hoeveelheid slawe wat hulle gehad het. Die mense wat hulle bedien het en wat hulle gedien het. Hy sê, wat hy sê, daar's van daai slawe, jy kan alles leer. Hy neem niks in nie. Hoekom? Want hy is balhoorig. Hy is nie 'n slaaf, omdat hy die werk van 'n slaaf wil doen nie. Hy is 'n slaaf, omdat iemand hom verkoop het en die koning hom gekoop het. En hy like nie die koning nie. Nou sê hy, ek sal jou wys, ek sal alles doen wat jou nie behaag nie. So slaaf is 'n ou wat gaan moeilik hê te die res van sy lewe. En dieselfde met tieners en kinders. Baie van die tieners tree op so slawe. Hulle gaan uit om jou siel te verpes. Weet jy hoekom? Want as ouer het jy hom te veel vrye teels gegee toe hy klein was. Tyd toe jy sy hand moes met 'n speld steek, want hy goed van die tafel af wou vat. Of jy sy hand net getik het toe hy klein was. Vandag kan jy hom nie met 'n speld steek nie. Jy kan hom nie tik nie. As jy hom tik, dan slaan hy terug. Verstaan jy wat ek sê? Daar's 'n gesegde in Afrikaans wat sê, jy moet die boompie buig terwyl hy krom is. Jy moet hom buig terwyl hy jonk is, laat hy krom kan wees. Jy kan nie 'n boom buig as hy so dik is nie. Dis maar die wet van die natuur. Daarom kan nie wag tot 'n persoon 18, 20 jaar oud is en nou wil jy hom kom leer of hom educate nie. Of jy leisels intrek nie. Stel laat. Daai tiener en jong mens is die produk van jou eie mislukking toe jou kinders moes groot gemaak. En ongelukkig is dit die waarheid. Ek sal graag wil anders stel, maar die woord sê so. Met woorde laat 'n slaaf hom nie waarsku nie. Hy is dwaalend. Want hy verstaan dit wel, maar hy steur hom nie daarin nie. Hy hoor wat jy sê. Hoe die onnies altyd gesê het, gaan hier en dit gaan daar uit. En dis vandag eienskappe in baie tieners se lewe. Die goed gaan in en uit. Hy steur hom nie daaraan nie. Want die tyd toe jy ons gedissiplineer het, was jy te jammer. Jy het te veel pop gespeel. Verstaan jy wat ek sê? Nou moet jy maar nou jy eet die vrugte van die bome wat jy geplant het.
Ek kan dit nie verander nie. U sal moet bid vir wysheid en insig hoe om dit te verander. Het jy 'n man gesien, vers 20, wat haastig is in sy woorde? Het jy 'n man gesien wat haastig is in sy woorde? Luister wat sê hy. Vir 'n dwaas is daar meer hoop as vir hom. Dit is ongelukkig so. Ek dink vir myself, ek het in daai groep geval toe ek jong was. Was verskriklik vinnig. Omdat ek die woord geken het, maar ek is nie dwaas in my op. Dit sê nie dat as jy 'n man is, kan jy nie haastig wees van woorde nie. Maar dit wat ons sê, moet ons in wysheid sê. En wanneer ek sê, ek dink ek het myself in daai groep geval toe ek jonger was. Jy kan met my kom nonsens praat nie. Hoe kan ek sê ja? Daai tyd was dit amen. Hoe kan ek sê ja en amen? Vandag is dit halleluja. Prys hom. Laat dit so wees. Het jy 'n man gesien wat haastig is met woorde? Of 'n vrou? Vir die dwaas is daar meer hoop as vir hom of haar. Vers 21. As 'n mens sy slaaf van jongs af verwen of bederf, word hy op die ou end ondankbaar. Jy kan jou slaaf bly bederf nie. Jy kan jou slaaf bly bederf nie. Jy kan nie. Jy sal op 'n stadium moet kom en sê, sorry, ek kan nie. Al kan jy. Ek wil nie meer nie. Want jy verwen daai persoon. As jy hom bly instop. As jy bly gee. So stop een of ander stadium, moet jy die kraantjie toedraai. Die Engelse terme is, my pa dit altyd gebruik. You need to be cruel to be kind. Nou lyk ek cruel, maar oor 10 jaar sal jy agterkom. It was kindness. 'N Opvleende man verwek twis. En 'n driftige man is ryk aan oortredinge. 'N Vrou ook. Die trotsheid van 'n mens verneder hom. Maar die nederige van gees sal eer verkry. Hoe mooi. Wat 'n mooi manier om hierdie week af te sluit. Wat eintlik 'n baie streng week was in studies. Maar dis so die woord sê. Dit help ons pick and choose die skrifietjies wat almal net gaan oor die dit wat ons wil hoor het. Ons moet sien wat die woord in geheel vir ons sê. My gebed is dat hierdie week se woord in die hart val en dat dit saad sal bring. Mag hierdie saad vermeerder in die tieners, die kinders, die jong mense, die pa's en ma's en die oumas en oupas. Kom ons doen wat reg is voor die aangesig van Jahweh. Maranatha, Jahweh kom weer. Halleluja.